Hierdie is die bekende gesig van die Bo-Kaap, die toerisme gesig. Die poskaart gesig. Maar in 'n steengroef teen die agtersteuwe van Leeukop is daar 'n gans ander gesig van die Bo-Kaap. Hier woon die mense van die Kraal. Vertel my meneer se eie woorde oor die Kraal. Wie is die mense wat hier bly? Dit is daar baie families wat hier bly, baie kinders. Wie ja, as ons skat omtrent is omtrent so 150 mense hier, so met kinders en alles en daar. Ons is 17 hake. Wat ek kyk, die government wil hierdie nommer kry op 17. Chilla, she, my friend, Die waterfront in Middelstad is maar 'n klipgooi van hier, maar die maatskaplike agterstand in die Kraal voel myle ver as mens hier met die mense begin praat oor hul lewensomstandighede. Ons is mense wat al wat die krag het hierso nie. Die mense is baie jare hierso. Toe ek hier kom, het hulle nie water. Hulle het hulle eerste drinkwaterkraan gekry in 2002 maart maand. En nou is die Kraal in die kollig weens beweringe dat misdaad hier uitbroei. Op Dinsdag 5 Februarie het 'n 47-jarige vrou haar hier doodgeval. Dis so wat 700 meter van die Kraal en mense soos Prins het op die dag nader gehardloop om te sien wat hier gebeur het. Volgens omstanders en polisie het 'n gewapende handsakdief die oorledene, Dawnsy Mieny, aangeval terwyl sy op pad was na die Red Hot Chili Peppers konsert, wat daardie aand in die Kaapstad stadion plaasgevind het. Net nadat gebeur het, ek het die jong meisie gesien op die rand daar. Sy het wel uitgeskreeu. En ek het gedink sy wil spring. Want ek het nou nie presies geweet wat gaan nie. Ek het nie geweet as 'n liggaam wat daar onder lê nie. Of dat dit nou juist haar moeder is of wie ewe nie. Dink meneer, hierdie laaste incident gaan negatiewe aandag op die Kraal sit. Ek dink dit bring meer aandag op die Kraal, maar kan nie sê dit sal 'n negatiewe aandag op die Kraal sit, want die Kraalse mense is involved dan. En maar dit is groot. Soos ek verstaan, is 'n groter gemeenskap as dit so is. Is dit sulke mense hier nie? Dit is maar 'n klein gebouwde mense hier. Ek sal eerder sê dat enlighten nie, dit maak nie die Kaapstad itself, die sitte kyk dan met die hoofkoppe en so jy weet. Nie bewus van ons wat daar wel is.